Swaas is, ek's predikant by Parow gemeente. En so ja, paar jaar terug het ek 'n video opgeneem met jeug en ek het hulle sommer net so lekkraak gevra wat is kerk, en ek het gevra van 4-jariges tot en met die belydenisgroep. En daaruit het dit eintlik vir my die antwoord gekom wat God sal wil hê ons vir mense moet sê. En die antwoorde wat die kleintjies gegee het, wat is kerk? Kerk is liefde. En die tiener of hierdie pre-teen groep, hulle het gesê kerk is grace. Hulle het nie genade gebruik nie, hulle het grace gesê. En die ouer groep het al bietjie begin snap, kerk is nie die gebou nie, dis die mense. So ek dink as ons net luister na ons jong klomp, dan gaan ons dalk bietjie nader aan God se hart beweeg.